Hi, it's Conrad here from National Cartridge. Ek is vandag hier so om 'n bietjie meer vir julle te vertel van die Retay 12 gauge semi-automatiese haelgeweer. Die Retay haelgeweer is 'n sintetiese kolf wat met verstelbare plaatjies kom sodat jy jou kolf kan verstel langer en korter sodat hy vir jou beter sit. Die aksie is vervaardig uit aircraft aluminium wat dit 'n baie sterk aksie maak. Die systeem, slotsysteem is 'n inertia plus systeem. Wat jy sal sien is uit die rotating bolt wat die heel tyd lok binne in die kamer. Retay het 'n stapie verder gegaan en hulle lope is op die Mara barrel metode vervaardig. Dit beteken precision drilling. Die coating op die lope is die black chrome coating. Dit is 'n fantastiese coating, kom nie vinnig af nie. Front sight op die wapen is 'n true glow fiber optiek front sight. Wat vir jou baie makliker maak om jou klei vinniger op te til. Hy kom met 5 chokes in sy box, wat compleet saam met die wapen kom. Ons gaan nou vir julle 'n bietjie wys wat hierdie wapen kan doen. Ons is hier by Outdoor Adventure skietbaan, net buite Pretoria. Julle kan gerus eendag hiernatoe kom, is 'n fantastiese baan. En ons gaan vir julle nou wys hoe vinnig kan hierdie wapen skiet. Ons gaan 'n bietjie kleie skiet, ons gaan 'n paar waterbottels skiet, en dan sommer ietsie wat ontplof na die tyd. Kyk, ons het nou baie geskiet, geen probleme met hom gehad nie, hierdie is 'n fantastiese wapen. Maak seker om in Wildland in November uitgawe te lees van die Retay en hulle is binnekort beskikbaar by alle wapenhandelaars.